Ek het begin werk by Solidariteit in September 2002. Een wat nogal vir my uitstaan is die saak van 'n juffrou wat aangestel is by die departement van onderwys in Gauteng, juffrou Anneke Smit. Sy is ontslaan deur die departement na dissiplinêre verhoor omdat leerlinge beweer het sy tydens die klas vir die een dametjie gesê het sy is 'n police monkey. En waar sy eintlik vir hulle gesê het nadat hulle die klas ontwrig het, why do we always need to have a polisie mannetjie in the class? Ons het die saak het ek haar verteenwoordig en ons het die saak gewen en sy is terug in diens geneem by die departement, weer terug by dieselfde skool. Nee, Johan, hierdie sake vat verskriklik lank om afgehandel te word. Jy kyk na 'n jaar of 2 jaar. Die meeste wat ek gedoen het was iets soos 23 dae lange arbitrasie wat 'n verhoor is. En dit is net vir die fisiese dae wat jy sit in die verhoor. Dit is nie eers die voorbereiding wat gedoen moet word saam met getuies of regsnavorsing wat gedoen moet word of die vrae wat opgestel moet word vir die getuies nie. So behalwe as jy baie diep sakke het, dink ek nie jy gaan dit kan bekostig nie.